Die gevaar van jaloesie. Gemeente van die Here, daar is sekere sonde wat stil werk. Dit maak nie altyd geraas nie. Dit skree nie altyd hard nie, maar dit vernietig stadig 'n mens se hart, vrede, verhoudings en geestelike lewe. Een van daardie gevare is jaloesie. Jaloesie laat jou ongelukkig voel oor iemand anders se seën. Dit laat jou vergelyk. Dit laat jou bitter raak. Dit laat jou wonder hoekom hulle en nie ek nie. Maar vandag wil die Here vir jou sê, wat God vir iemand anders doen, beteken nie hy het van jou vergeet nie. Die vyand gebruik jaloesie om families te verdeel, kerke te breek, vriendskappe te vernietig en selfs bedienings dood te maak. Jaloesie is soos gif. Dit vernietig die eerste persoon wat dit dra. Jaloesie het Kain 'n moordenaar gemaak, volgens Genesis 4 vanaf vers 3 tot 8. Kain en Abel het altare gebou. God het Abel se offer aanvaar, maar nie Kain se nie. In plaas daarvan dat Kain homself ondersoek het, het hy jaloers geraak op sy broer. Jaloesie verander liefde in haat. God het vir Kain gewaarsku volgens Genesis 4 vers 7. Die sonde lê en loer voor jou deur, maar Kain het nie geluister nie. Jaloesie het hom beheer totdat hy sy eie broer doodgemaak het. Wanneer jy jaloers raak, verloor jy fokus op jou eie roeping. Jy begin ander kritiseer, jy begin ander afbreek, jy begin ander se sukses haat, maar God het nie jou naam vergeet nie. Jaloesie het Saul sy koninkryk gekos, volgens 1 Samuel 18 vanaf vers 7 tot 9. Die vrouens het gesing, Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy tienduisende. Van daardie dag af het Saul jaloers geword op Dawid. Jaloesie maak jou blind. Saul was nog koning, maar hy het geleef asof hy reeds verloor het. Wanneer jaloesie inkom, verloor jy vrede. Jy verloor slaap, jy verloor fokus, jy verloor dankbaarheid. Saul het meer tyd spandeer om Dawid te jag as om God te dien. Ek het vandag 'n profetiese woord vir iemand. Moenie jou salwing verloor omdat jy fokus op iemand anders se guns nie. Wat God vir jou het, kan niemand steel nie. Jaloesie breek verhoudings. Baie huwelike breek oor vergelykings. Baie vriendskappe sterf oor afguns. Baie families praat nie meer met mekaar nie oor jaloesie. Josef se broers was jaloers op sy droom, volgens Genesis 37 vers 11. En sy broers was afgunstig op hom. Hulle het hom verkoop, hulle wou sy bestemming vernietig. Maar hoor my mooi, mense kan jou probeer stop, maar hulle kan nie kanselleer wat God op jou lewe gespreek het nie. God het Josef steeds verhoog. Jaloesie open die deur vir bitterheid. Jaloesie groei vinnig. Eers is dit net ongemak, vergelyking, irritasie, maar later word dit bitterheid. Dit word haat, dit word verdeeldheid. Volgens Jakobus 3 vers 16, die duiwel hou van verdeeldheid. Waar jaloesie woon, verdwyn liefde, verdwyn vrede, verdwyn eenheid. Hoe oorwin jy jaloesie? Wees dankbaar. Dankbaar vernietig afguns. Wanneer jy God begin dank vir wat jy het, verloor jaloesie sy krag. Volgens 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alles dankbaar. Hou op vergelyk. God het jou uniek gemaak. Jy hoef nie soos iemand anders te wees om waardevol te wees nie. Die vyand wil hê jy moet jou lewe meet teen ander. Hy wil hê jy moet jou bediening meet teenoor die van ander. Hy wil hê jy moet jou sukses meet teenoor die van ander. Maar God meet jou nie teen mense nie. Vier ander mense se seëninge. Wanneer iemand anders geseën word, vier dit. Bid vir hulle, ondersteun hulle. Wat jy eer, beweeg nader aan jou. Bly naby aan God. Hoe nader jy aan Jesus leef, hoe minder plek kry afguns in jou lewe. Die Heilige Gees reinig ons harte volgens Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees is liefde, vrede, lankmoedigheid, goedheid. Jaloesie kan floreer. Jaloesie kan nie floreer waar die Gees van God regeer nie. Jaloesie is soos iemand wat gif drink en hoop die ander persoon sterf. Jy beskadig jouself emosioneel, jy beskadig jou geestelik, jy beskadig jou fisies. Maar Jesus het gekom om jou hart vry te maak. Ek het vandag 'n profetiese woord. Mense sit lank en worstel met vergelykings. Jy kyk na ander, jy kyk na hulle sukses, jy kyk na hulle huwelik, jy kyk na hulle bediening, hulle finansies, hulle geleenthede en diep binne vra jy, Here, wanneer is dit my beurt? Die Here sê vandag, ek het jou nie vergeet nie. Jou seisoen kom, jou deur gaan oop, jou wagtyd is nie verniet nie. Moenie toelaat dat iemand anders se seën jou vrede steel nie. Miskien sê jy vandag, Here, daar is afguns in my hart. Ek het bitter geraak. Ek vergelyk myself met ander. Jesus veroordeel jou nie. Hy wil jou genees. Kom vandag na hom toe. Laat God jou hart skoon maak. Jaloesie vernietig, maar liefde bou op. Wanneer jy verstaan dat God 'n plan vir jou lewe het, hoef jy nie jaloers te wees op iemand anders se pad nie. God se tyd vir jou is perfek. Jy hoef nie te kompeteer met mense wanneer God reeds jou naam ken nie. Ek wil saam met iemand bid. Vader, in die naam van Jesus, ons kom vandag nederig voor U. Here, reinig ons harte van alle afguns, van alle bitterheid en vergelyking. Vergewe ons waar ons jaloers geraak het op ander mense se seëninge. Vul ons met liefde, vul ons met vrede, vul ons met dankbaarheid. Ek breek elke gees van jaloesie oor families, huwelike, vriendskappe en bedienings in die naam van Jesus. Here, genees wonde van verwerping en minderwaardigheid. Ek profeteer vrede oor harte, herstel oor verhoudings, vrede oor hierdie gemeente. Dankie Here dat ons seisoen ook kom. Dankie dat U ons nie vergeet het nie. Baie dankie Here, in Jesus se naam. Amen en amen.